Goeiedag. As ek terugdink aan die skepping, hoe God alles gemaak het, hoe wonderlik is dit nie? Maar as 'n mens nou dink aan dat God alles geweet het wat sal gebeur, van elke seisoen, alle omstandighede waardeur ons sou gaan. Hy het dit geweet. En hy het toe al reeds alles in plek gestel om in elke situasie of omstandigheid waarin ek kom, vir my uitkoms te gee, sodat alles ten goeie sal meewerk vir ons wat hy gered het en wat hy geroep het. So die wonder daarvan is dat die seisoen of omstandighede waarin ek is, ek my hande kan uitsteek na die Here toe en kan weet hy is daar. Dit is nie 'n outomatiese proses wat alles net goed sal afloop nie. Nee, daar's geloof van my kant af nodig. Ek moet in die situasie moet ek uitreik na die Here toe. Partykeer in opgewondenheid gryp daarna. Partykeer in absolute swakheid, net my hande uitsteek in oorgawe en sê Here, help my. Hy het dit beskik vir my en jou. Hy het dit so gemaak van die begin af dat ek en jy in hierdie omstandighede kan oorleef en voluit kan lewe. Want hy is daar. Hy is werklik daar en hy gee om. Kom ons gaan in geloof na hom toe. Kom ons vat die omstandighede waarin ons lewe. Ons vat die situasie waarin ons staan en ons vat dit na die Here toe. Ons gryp dit aan en ons leef voluit. Want ook dit kom uit die hand van die Here uit. En hy het lank voor die tyd geweet daarvan. Hy is nie omkant gevang nie. Kom ons vertrou hom vir elke situasie. Mag jou dag geseënd eindig.